Luister gou 'n bietjie hierso. COVID tyd het ek nie COVID soos al die ander mense gekry nie. Ek het 'n hartversaking gekry. En ek was amper dood van daai hartversaking. Net soos baie mense geveg het vir hulle lewens met COVID, ek met my lewe geveg met daai hartversaking. Ek het gewen. Ek het gesond geword. 4 jaar gelede, toe slaan 'n tweede hartversaking my en ek verloor my been. Kyk net hierso. Ek verloor my linkerbeen as gevolg van daai hartversaking. En dis vir my onmoontlik om daarna weer so hard te kon werk. Want baie van ons Suid-Afrikaners glo net jy moet jou brood in die sweet van jou aangesig verdien. Dis vir my onmoontlik. Ek kan nie weer so hard gaan werk. Ek het nie geweet wat ek sou doen nie. Regtig mense, ek het nie geweet nie. Nou, as jy wil weet hoe ek vandag enige iets per transaksie verdien, van R1600 tot R23 000 as 'n man wat deur twee hartversakings is, amper 64 jaar oud is en 'n been verloor het. As jy wil weet hoe ek dit reg kry, kom dit vir my, wys my in die comments.